skok, ontkenning, woede, geïrriteerdheid, buierigheid, angstigheid. Dit kan symptome wees van trauma. Ook skuldgevoelens of om jezelf te blameer. Emoties van hartseer of gevoelens van moedeloosheid en hopeloosheid. Om al hoe meer te voelen, jy wil jou eerder onttrek van jou eie mense. Dit kan symptome wees van trauma. Sukkel jy om te concentreren, om eenvoudige berekeningen te doen, of eenvoudige dingen te onthou, om eenvoudige problemen op te lossen, om aandacht te focussen op baie belangrike zaken. Dit kan symptome wees van trauma. Ons soek God sy bystand in ons trauma. Goeiemôre, ek is Johan Verdoes van die AP Kerke Olifantshoek, Posmansburg. Die psalmis van Psalm 94 hanteer sy trauma by al die onreg wat hy sien en beleef in sy ruimte, ja, in sy land. Nou ons lees hoe hy rus vind in verse 16 tot 19. Wie sal vir my optree teen die kwaaddoeners? Wie sal my bystaan teen die werkers van ongeregtigheid? As die Here vir my nie 'n hulp was nie, dan het my siel gauw in die stilte gewoon. As ek denk my voet wankel, dan ondersteun U goedertierenheid my, o Here. As my gedagtes binnen in my vermenigvuldig, dan verkoop U vertroostinge my siel. Hy praat van 'n siel wat in stilte woon en sy gedagtes binnen in hom wat vermenigvuldig. Is dit nie maar wat in 'n trauma situasie plaasvind nie? Dit wat jy sien, hoor of beleef, vermenigvuldig jou gedagtes. Dit maak in jou emoties los van skok, ontkenning, woede en vrees, 'n skielike oorlading vir jou verstand om te verwerk. Jy moet sif tussen al die emoties en al die inligting, maar 'n buitengewone vermenigvuldiging van gedagtes oorweldig die siel. En so verminder kapasiteit om op eenvoudige dinge te fokus en te konsentreer. Dit lei tot skuldgevoelens en selfblaam omdat jy onbekwaam voel. Uiteindelik soek die siel stilte, dalk die dood as ontvlugting. Maar die verkeerde stilte ook hierby is om te wil onttrek van al jou mense. Die psalmis bely dat sy God sy hulp is. Met sy God hoef sy siel nie te woon in die stiltes van selfisolasie of dalk die dood nie. As hy ervaar sy voet wankel na sy eie afbrekende gedrag of optrede dalk, dan ondersteun die Here se liefde hom. As slegte gedagtes in hom vermenigvuldig, dan beer die Here hom op. Die Here het nêrens vir jou beloof dat jou lewe sonder trauma of die gevolge van trauma sal wees nie. Maar as jy God die enig ken en vertrou, beloof hy jou om jou by te staan en te ondersteun deur al jou traumas. En dit is hierdie God se seun Jesus Christus wat vir ons die God van Psalm 94 ook volledig kom openbaar. Dis hy wat ons nooi na hom in Matteus 11 vers 28 met die mooi woorde: "Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee." Mag jy hierdie God ken in hierdie traumatiese tye. Met hierdie God se rus in ons siele onttrek ons ons op geen manier van mekaar nie, maar bemoedig ons mekaar eerder. Staan ons as kerk en kerke van Christus mekaar eerder by in ons aardse stryd om God se geregtigheid aan te moedig. Kom ons bid saam. Here, U ken ons elkeen se trauma. Staan U ons by. Wees U die een wat ons opbeer, ondersteun en vertroos U ons en gee ons die krag om die stryd te stry vir U geregtigheid. Amen.